Ons gaan eers, ek dink julle moet sommer daar vir Mia die mikrofoon gee. Nou Mia, vertel vir my eerstens van jou mooi swemprestasies. Van wanneer af het jy begin swem en wat maak 'n swemmer goed? Meneer, ek het van 2 jaar begin af swem. En meneer, ek probeer nog uit te figure wie hou nie van swem nie. En met die swem is daar 4 style. Dit is backstroke, breaststroke en freestyle en butterfly. Ja, nou van daai verskillende soorte wat jy kry, van watter hou jy die meeste? Van breaststroke. Maar dit nie die moeilike een nie. Nee, die butterfly. Dis die butterfly wat die moeilike een is. Ek kan net hondjies swem. Goed. Nee, en dan behalwe nou vir jou mooi swemtalent, is jy nou nog 'n slim kop ook. Sê vir my, wat is die geheim om goed te doen in wiskunde? Want jy het sommer baie mooi wiskunde prestasies. Ek sien Kumon vlak D en jy is sommer op graad 7 wiskunde. Nou weet ek nie wat gaan jy doen as jy in graad 7 kom, as jy nou al graad 7 wiskunde doen. Maar wat gaan jy vir jou maats wat daar sê, kan sê, hoe doen 'n mens goed in wiskunde? Meneer, ek dink 'n mens moet 'n liefde hê vir wiskunde, maar die geheim is om elke dag wiskunde te doen. So doen jy elke dag al jou wiskunde? Ja. Mila, stem jy saam met haar? Gee sommer vir Mila 'n bietjie daar. Ja, hy is aan. Mila, so, is jy ook lief vir wiskunde? Ja. Bietjie of baie? Bietjie. Net so bietjie, nee. Nee, ek is ook net so bietjie lief vir wiskunde. Nou Mila, jy was weer algehele wenner by Prestige Praters van graad 2 en 3. Nou, hoekom hou jy so baie van redenaars? Ek hou van om daarvoor voor mense te praat en as hulle vir my grappies lag, want ek is 'n chatterbox. Maak jy lekker grappies altyd? Baie. Goed. En jou maats wat daar sit, hulle wonder ook seker, wat dink jy is belangrik om 'n goeie redenaar te wees? Jy moet jou toespraak kan ken, hom heeltyd leer en uit jou hart uit praat. Uit jou hart uit. Maar dan is jy oorspronklik, né? Nou, behalwe vir redenaars, Mila, wat is jy nog lief vir? Ek hou van om sport te speel, soos tennis, en om voor mense te praat, ja. En wie is jou gunsteling tennisspeler? Alcaraz. Alcaraz. Jo, kom ons gee vir Mila en Mia lekker hande klap. Dianay van Wyk, sy was die wenner gewees by vanjaar se graad 2 Prestige Praat kompetisie. Dianay, is jy bang om voor mense te praat? Nee meneer, ek verbeel my die mens wat voor my sit is hasies wie ek 'n storie vir vertel. Hasies? So as ek daar nie gehoor sit, dan sien jy nie vir my nie, jy sien 'n hasie. O, mag jy, ja, maar dis 'n goeie idee. Nee, dis 'n goeie plan, so dan pla hulle jou nie so baie nie, nê? Nee meneer. So dis 'n manier, so dis 'n taktiek wat jy gebruik. Ja, nee. Ek weet julle praatjies is so 2-3 minute lank, nê? So dis heel wat woorde. Nou, hoe kry jy dit reg om al daai woorde te leer en te onthou? Mamma help my om lank voor die tyd voor te berei. So en dan oefen jy elke dag. Kaartjie vir kaartjie of almal gelyk? Almal sommer so gelyk, nê? Kom ons gee vir hierdie drie 'n lekker groot handeklap. Dankie julle drie, hoor. Julle kan maar bly sit.